January 2022, in COVID, is still taking lives, still searching for victims to hospitalize. Mense word nog altyd retrains, en baie is in 'n situasie so swaar, dat al wat hulle het is gebed, en baie van hulle sit in wens. Onthou, this could be any one of us. Vandag is ek hier, because it was brought to my attention that the hospitale makie donasies van toiletries, tjewit, plates, waslappe, sip, tannepies en sovoorts. Tjewit, mense, as hulle in 'n situasie is waar hulle positief vir COVID is, dan is alles in 'n paniek. So toiletries is die laaste ding op hulle of hulle familie se gedagte. En met baie van hulle gaat het so swaar, dat som van hulle nie eens kan bekostig om toiletries te koopie. I hope you don't mind that in die poem my words don't rhyme. Al wat ek vra, spirit a message till it comes to someone privileged enough wat kan help. En net om duidelikheid te bring by julle, die donasies, het kom nie na my toe nie. Steeds stryd vir die COVID hoots. Donate please, nothing big, all I ask for is vir waslappe en sheep. Donate to any COVID hoot near you. Ek is hierdie sien my, en ek is hier om steek te maak. Lietje my! Gedagte in jou kop. Tyg jy raak op in jou sak, maar gedagte bly in jou kop.